Goeiemorgen allemaal. Ik hoop jy sit gemakkelijk. Jy wist dat jy een tydjie waar jy rustig kan wees en waar jy in stilte net sommer so saam kan wees voor die Here. Dit is een wonderlijke voorrecht wat ons het om in tye soos hierdie die woord van die Here te hê, mekaar te hê, alles het dan op hierdie manier iets te ervaar van, maar ons is toch saam en ons beleef ons behoort saam in die Here. Ek hoop jy is nog veilig en gezond, en als je niet gezond is, dan bid ons dat jij gauw gezond wordt weer. Ja, dit is een jaar met uitdagings wat ons geweet het, dit gaan so wees. Alreeds is daar weer veranderings met die skole, en ons weet nie wat gebeur hierdie week wat kom nie. En juist daarom is het vir gelowiges ons nou die tijd om lig te wees, en te sê, maar weet julle wat, ons gaan hierdie jaar, ons gaan hierdie uitdagings anders tegemoet gaan, as die mense wat nie die Here ken nie. Ons het laas week gepraat oor die feit dat dit is nie so makkelijk om in hierdie moeilike tye die Here rustig en vol vertrouwe te dien nie. Dit is nie so makkelijk nie. En ek het voor julle, ek het regtig gevoel, ek moet sê, dit is nie vir my makkelijk nie. Dikwels het ons hierdie gesukkel om in dit alles rustig, vol vertrouwe by die Here te wees. Nou ja, ek weet, kom ek sê net eers dit, as jy graag hierna na haar boodskap nog wil kyk en jy het nie, gaan kyk gerus op YouTube, dit is daar. En ons het in die boodskap tot die slotsom gekom, dat dit is wanneer ons weet wie God is, hoe God is, waar God is, en dat ons dan by hom tot stilstand kan kom en by hom kan rus vind. En as ons oor die goed gepraat het, en as ons dit nou vir mekaar sê, dan weet ek, daar is drie reaksies wat by mense kan wees, natuurlijk meer, maar kom, ek noem net dit wat ek nog sommer aangedink het. Aan die een kant is daar mense wat saam met my sê, ons kry dit nogal zwaar, en dit is nie vir ons so makkelijk om vir God te vertrouw nie. Ons het dikwels daarmee een strijd, dikwels is die realiteit vir ons moeilik. Ander mense sê, maar weet julle, ek is dankbaar, ek het hierdie rustigheid en vrede in my, ek vertrouw die Here ten volle, dis nie vir my moeilik nie, terwyl ek zwaar kry. En dan is daar een derde reaksie van mense wat soal sê, maar ok, weet julle, hierdie goeders, ek hoor wat julle sê, maar by my gaan het eintlik baie goed. Ek is gemakkelijk en ja, om Here te vertrouw is nie vir my moeilik nie, die lewe is regtig nie ingewikkeld vir my nie. Nou, as jy een van hierdie drie is, en ek glo, dis iewerste daarby, dan het ek vir elkeen van ons, vir elkeen wat afhang, maak nou die saak hoe jy dink oor hierdie saak van die lewe is op hierdie stadium een uitdaging en is nie so makkelijk om die Here te vertrouw. Maak nie saak hoe jy daarover dink nie. Maar vanmorgen het ek vir elkeen van ons een woord van die Here. Een woord wat vir ons wil kom waarsku. Wat kom sê, daar's 'n leeu wat rondloop wat ons wil vang. Daar is een leeuw wat rondloop, wat ons wil vang. En hierdie jaar, is nie uitgesluit nie, dis nie anders nie, in hierdie jaar wil, daar is daar iemand wat jou wil kom vang. Jou reaksie hierop, ja, ek sal graag wel gehoor het, ek sal graag met iemand wil gesels hieroor, wat hoor jy nou, wat is jou reaksie, wat denk jy nou? Ons reaksie op hierdie woorde gaan in 'n groot mate bepaal of hy dit gaan regkry of nie. Ek weet nie of jy die video gesien het nie, daar is so'n video van ouwens klompie gesinne wat so in een rivier loop gekamp het, in hierdie tyd gekamp het. En as hulle weer sien, dan kom die water, een vloed wat alles wil wegvat. En die mense het mas natuurlijk daar gekamp in die wete van, ach nee wat, hier is die water nie, ons is veilig, tot die water gekom het. Ek onthou het klompie jare terug, ons het altyd gehoor van die leeuws daar in die omgeving van Brandberg, in noord van Brandberg. En ek het altyd gedink, ja, tot een keer, ons het daar gekamp in die Oegap rivier by Rhino Camp. En ons het so oor die pad gestap, grondpaadjie, na die badkamers toe. En hier in die pad, sien ek hierdie spore. So groot soos my hand, en ek het 'n groot hand. Geweldig. Ek moet vir julle sê, ek het nie geweet, daar is 'n kat met sulke spore nie. Die leeu was daar, sommer die vorige nacht nog is hy daar deur die kamp. En skielik het ek net besef, maar dis waar, daar is leeuws. En van toe af, ons is lief om in die omgeving rond te ry, van toe af as ons daar rond is, dan het ek altyd maar hier in my agterkop hierdie wete, en as ek maar op my hoede,
hier is leeuws. Nou, dit is die boodschap van vanmorgen. Als we gaan kijken naar 1 Petrus, en ons lees van in hoofdstuk 5, 1 Petrus 5, dan wil ik eerst vers 8 vir jou lees. Jy kan gerust nou net eerst stop. Kry jou Bijbel as jy het nie by jou het nie, dit is baie belangrijk. Vat jou Bijbel, volg in jou Bijbel wat ons lees, zodat jy baie mooi dit kan zien. En natuurlijk op so'n manier ook die Here se woord leer ken. So, kry gerust jou Bijbel en maak het oop by 1 Petrus 5. Hier is die Here se woord, hier die Gees geïnspireerd. Kom ons vra hom net eers, dat hy hierdie woord in ons leven vandag gebruik. Onze Vader, ons erken dat hierdie woord u woord is. Ons erken dat hierdie woord deur u geïnspireerd is, dat het van u afkom en dat hierdie woord vir ons wil leer van u en van gelowige wees en hoe om saam met u te leef. En ons bid, Here, dat u ons sal help om vanmorgen hierdie woord, hierdie waarschuwing te hoor, midden in 'n tyd van ons moet u vertrou, dat ons sal hoor wat u vir ons sê. Help ons om nie dit maar net af te maak nie, maar dat ons mooi sal hoor. Kom deur die Gees en praat met ons asseblief. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. 1 Petrus 5 vers 8 wil ek eers saam met jou lees. Daar staan, wees nuchter, wees wakker. Julle vijand, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeuw op soek na iemand om te verslind. Jy mag nou denk, hier in die begin van die jaar is het nou regtig nodig dat ons oor die goed praat. Dit is regtig nodig. En die feit dat ons so min oor die dinge praat, is juist die gevaar. Wat ons kan leef, asof daar is nie rivier wat gaan afkom nie. Hier is die leeuws in hierdie wereld nie. Totdat ons in die moeilikheid is. En daarom is het baie nodig dat ons in hierdie begin van die jaar ook vir mekaar moet sê, dit is 'n werklikheid soos wat hier staan, daar is 'n vijand wat op een of ander manier vir ons wil vang. Nou hier staan, daar is die vijand, dit beteken die teestander, oorspronkelijk was die bedoeling, dis iemand wat my in die hof na hof toegevat het, en my daar aankla of, en dit is baie dieselfde woord wat dan nou vir duivel is, nee, hier die teestander van my, die duivel, die een wat my aankla, die woord dit beteken aanklaar, vals aanklaar, leunaar, hy is die een wat oproer maak, hy is die een, natuurlijk vooral gaan het oor, hy is die een teen God en Christus. As jy gaan kyk na Openbaring, vir al die hoofstuk 12, 13, dan sal jy gesien, jy word gepraat van hierdie een, wat afhanklik vijand van God, Christus is, teen hom wil oorlog maak, en dan kry dit in reg nie, en dan maak hy oorlog teen die volgelinge van Christus. Hoekom? God het 'n plan met hierdie wereld, God het 'n bedoeling met gelowiges, en die manier hoe die Satan oorlog maak, is dat hy gelowiges wil kry om nie hierdie bedoeling en plan van God te leef nie. Om gelowiges te kry om nie vir God te gee wat hom toekom nie. Om vir gelowiges te kry om nie vir God te vertrou nie. En nou hoor julle hoekom ons daar oor praat na laas week. Ten alle koste wil die duivel dinge so verdraai, wil hy dinge so laat gebeur, dat die plan wat God met ons lewe het, nie gebeur nie. Dat die goeie bedoelings wat God met ons het, ons het wantrou. En dat op allerhande maniere daar met my kop gesmokkel word. Sodat ek nie is wat God bedoel ek moet wees nie. En daar nou verstaan jy hoekom het so belangrik is, dat ons moet mooi luister na die woorde. Want God wil hê, ons moet hom vertrou. Ons wil vir God vertrou. Ons het nodig om vir God te vertrou. En dis juist waarteen die bose, waarteen die vijand, die duivel, kom en ons wil weg van daarvan. Nou, kom ons gaan deur hierdie gedeelte van 1 Petrus 5, van vers 5 af. Want jy sien wat ons nou moet doen, is om te vra, nou, hoe gaan ons weet? Hoe gaan ons weet, dit kom van die duivel af? Hoe herken ons die werk van die duivel? Ons weet allemaal, dat die manier om regtig oorlog te kan wen, is om die vijand te ken. En daarom, kom ons begin net eers met vers 8 van 1 Petrus 5, en dan sien jy daar staan, wees nuchter, wees wakker. Die bedoeling hier is, wees skerp, wees op die uitkyk,
Moet nie slaap raak nie, moet nie gemakkelijk raak en denk nie, wat alles is veilig en rustig en ek kan niks oorkom nie. Dis soos iemand wat in een blyplek oornag saam met die klomp boewe. Wie die man, wie die vrou wat saam met hierdie boewe sit en drink en dan nie slaap raak. Dis precies waar het gaan. Wees wakker, wees nuchter. Weet dat daar is iemand wat nie goeie bedoelings met jou het nie. Soos het ons dikwijls sê, onthou hierdie is leeuw wereld. Nou, hoe moet ons op jou uitkyk? Hoe gaan ons die werk vir die bose herken? Hoe gaan ons hierdie aanslag herken? Hoe gaan ons weet, nou moet ons voorzichtig wees? Waarvoor moet ek op jou uitkyk wees? Daar staan, wees op jou uitkyk, wees wakker, wees nuchter. Hoe gaan ek het herken? Nou, ek moet sê, ek het nogal daarmee geworstel, want het is makkelijk om te sê, ja, wees wakker, wees waakzaam, die duivel. Maar hoe herken ek dit? Hoe weet ek dis die duivel? En nou wil ek sommer dadelijk ook vir jou sê, moet asseblief nie in alles die duivel sien, asof die duivel geweldige mag het en in elke liewe dingetjie van hierdie wereld is nie. Maar weet waar hy skuil, weet waar ek moet voorzichtig wees. Dikwels is dit nie specifiek dan die duivel, wat daar is nie. Julle moet onthou, die duivel is een geskape wese. Hy is nie soos God alomteenwoordig, hy is nie soos God wat oorals in almal kan wees nie. Hy is een wese met een bose klomp trawante en so is hulle oor die aarde versprei en so beweeg hulle oor die aarde. So soms is hulle nie eers betrokken nie, maar hulle is, daar is mense of dinge wat gebeur wat besig is eintlik om sy werk te doen. Kom ons praat. Hoe gaan ek om herken? Die makkelijkste natuurlijk om dit te herken is die versoekings wat kom dat ek moet sonde doen. En daarover wil ek nie vanmorgen eers eintlik baie sê nie. Dit herken ons makkelijk. Die versoeking om sonde te doen, as ek die woord ken, dan weet ek, nee, hier is sonde, ek mag het nie doen nie. Die duivel wil my natuurlijk kry so ver dat ek het doen, maar ek herken dit makkelijk. En hoe meer ek die woord ken en hoe nader ek aan God is en hoe meer ek as gelovige gegroei het, hoe makkeliker is het om hierdie aanval en die versoeking tot sonde uit te ken. Maar ek wil hierdie gedeelte van 1 Petrus 5 gebruik om jou net so bietjie te help om op ander maniere te herken waar is die bose werkzaam. Wat sou hy graag wil hê moet gebeur? Ons lees hier in 1 Petrus 5 vers 5. Kom ek lees net eerst die hele gedeelte een keer. En julle wat jonger is, moet aan ouer mense onderdanig wees. Almal moet trouwens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help, want God weerstaan die hoogmoedig is, maar aan die nederig is gee hy genade. Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Werp julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wees nuchter, wees wakker, julle vijand die duivel loop rond soos 'n brullende leeuw op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof en staan om tee. En moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld met julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle nadat julle 'n kort tydjie gelei het self weer oprig en julle moedig en sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Nou kyk 'n bietjie net, as jy hier deurblaai, dan sien jy sommer, wat is die type dinge, wat ons moet raak sien, wat die bose sal wil teewerk in ons lewe. Daar staan, mense moet aan mekaar onderdanig wees. Nou die woord onderdanig het te doen met om jouself onder iemand anders te stel en jouself tot beskikking te stel. Daar staan, wees aan mekaar onderdanig, trouwens, ons eerst jonger mense teenoor ouer mense, jy kan gerus die deel voor het lees, en dan praat hy oor die ouderlinge, die ouer is, en hoe ons hulle moet respekteer. En dan sê hy, die gevolgtrekking is eintlik vers 5, almal moet trouwens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help. Nou die woorde wat hier gebruik is, iets om te sê van, sit jou voorskoot aan en gaan bedien mense. Sit jou voorskoot aan en gaan bedien mense. Help mense. Wees op die uitkyk. Jy weet mos hoe werk het met 'n kelner.
Ek het 'n klomp mense vir wie ek verantwoordelik is en ek is die hele tyd op uitkyk oor waar moet ek hulle help en ek bedien hulle, ek kyk om na wat het hulle nodig. En so is ek mos nou verantwoordelik vir al die mense rondom my. God gee die mense, gee vir my, vir hulle. En doodgewoon, die oomblik as ek agterkom, ek wil nie mense dien nie. As ek agterkom, ek is besig om te weier om dit te doen vir iemand. Dan moet ek weet, dit is waar iewers die duivel nou betrokke is. Of dis ten minste moet ons sê, dis wat hy wil hê moet gebeur. Ek moenie doen wat God wil hê nie. Ek moenie mense bedien nie. Ek moet doodgewoon wegstaan daarvan. Daar's iets wat my keer, daar's iets wat maak het ek sê, nee, ek gaan dit nie vir daai persoon doen nie. En die oomblik is dit gebeur, dan moet ek weet, agter dit, wakker gewees, Here, ek besef nou, die vijand is besig, hy wil nie ek moet doen nie, maar ek gaan dit teestaan, ek gaan dit wel doen wat u wil hê ek moet doen. Net so gaan hy verder, dan sê hy, ons moet in nederigheid dit doen, hy sê twee keer dit daar in vers 5, hulle moet nederig wees, dan sê hy ook later, ons moet nederig wees, want God hou van nederige mense. Nederig beteken, ek is leeggemaak van my eie ek. Ek is nie vol van myself nie. Ek is nie vol van my eie vermoëns en dink ek kan dinge self regkry nie. My eie behoeftes, my regte, is nie vir my belangrik nie. Ek ag ander mense hoër as myself. Die oomblik is dit nie gebeur nie. Die oomblik is ek, swaalf my eie ek reg opstaan en sê, maar ek gaan dit nie nou doen nie. Die oomblik is ek agterkom, maar ek dink ek is eintlik beter as ander mense. Die oomblik is ek agterkom, maar ek wil nou net op my eie regte staan, ek wil nie hierdie nederige mens wees voor God teenoor ander mense nie. Dan moet ek eenvoudig weet, nou is ek in die hande, besig om in die hande te speel van die duivel. Ek is besig om te doen wat hy sal wil hê. God wil hê nederige mense, mense wat hulle self buig voor ander en voor God, en wat erken, hulle is meer as ek. En as ek agterkom, dis nie my lewe so nie, ja, dan weet ek onmiddellik, wees waaksam, wees wakker, dis die aanslag wat kom. Net so, moet ek dan ook sien in vers 6, dan staan daar, onderwerp julle daarom in nederigheid, weer die woord, in nederigheid aan die kragtige hand van God. Ek moet erken dat ek nie self kan nie. Ek moet myself stel in nederigheid onder Godse beheer en met vertroue dat hy die mag het om sy wil uit te voer. Julle hoor, ons is terug alles by volgende by laas week. Ek erken ek kan nie self nie, Here. Ek onderwerp my, gee myself in nederigheid aan Godse beheer oor sodat sy wil in my lewe uitgevoer word. Want ek weet hy kan. Die oomblik as ek agterkom, ek het my vertroue in God verloor. Ek sukkel om vir God te vertrou. Ek wonder of hy regtig kan. Hier in my kop begin het, hierdie stemmetjie vir my sê, maar God gee nie om nie. God kan nie. Kyk net wat gaan aan. Probeer maar, en dan begin ek my eie planne maak, en ek karring op my eie plek aan, en dan moet ek net weet, ek moet onmiddellik herken en sê, hier is ek alweer besig, om in die hande van die duivel te speel. Dis wat hy wil hê moet gebeur. Dis nie wat God wil hê nie. En ek moet teestaan, en ek moet sorg dat ek daar is wat God my wil hê. Ek het myself oorgegee, my gestel onder Godse beheer, want hy kan en hy sal. Vers 7 sê, werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Gee dit oor aan hom. Die beeld wat hy gebruik is, dat ek iets zwaar het op my skouwer, en dan gee ek dit oor aan iemand anders, en dan sit hy dit op sy skouwer. En ek het dit nie meer nie. So die dinge wat zwaar lê op my, ek laai dit oor op God. Dis amper die woorde sê, ek gooi dit oor. Ek sê, Heer, ek wil dit asseblief nie meer hê nie, hier, vat dit. En ek is vry om positief en volmoed en vertroue op God te leef. Ek het hierdie bekommernis, hierdie spanning, hierdie angst, het ek oorgegee aan God, ek het die saak oorgegee aan God, en ek leef vry. Kyk mooi nie, vry, positief, volmoed, vol vertroue op hom. Kyk 'n bietjie einde van vers 10, moedig, sterk, standvastig. Die oomblik is ek agterkom, ek is vol bekommernis, ek is angstig oor die toekoms,
negatief, zwartgallig, doemprofeet. Ik praat oor al die slechte goed en ik maak al die mensen om mij ook maar negatief en moeg en zwartgallig. Dan moet ik het onmiddellijk herkennen en ik weet, ik is bezig om in die handen van die duivel te spelen. Dus niet wat God wil heen nie. Godse plan is mensen wat die licht dra, wat vol moed en vertrouwen, vrij, positief leef. Jezus zei: bring my laste vir my, bring jullie laste vir my, zodat ik jullie kan vrij maken. En die oomblik as ek weet, dis niet waar nie, nie waar in my leven nie, nou ja, dan onmiddellijk staan ik terug en sê, wacht een bykie, wakker, waaksampie, strijd om. En dan gaan hy verder, en hy sê in vers 8, wees nuchter en wakker. Nou die oomblik as ek achterkom, ek is niet wakker en nuchter nie, as ek achterkom, maar ek het gerust geraak, ach, wat hier is die leus nie. Nee, ach, wat die rivier sal nie loop nie. Nee, wat, ek is, hoef nie bang te wees vir die duivel nie. Ach, nee, wat, hy is nie werkelijkheid in my leven nie. Ek sien hom dan nie. Ek het verslap. Dan glimlach die duivel. Want dit pas om, niks beter pas om, as om mense wat denk, nee, wat, hy is nie daar nie. Want dan kan hy werk sonder dat hulle waakzaam is. Vers 9 sê, bly standvastig in die geloof en staan om tee. Standvastig in die geloof betekent twee dingen. Aan die een kant, hou vast aan die grondwaarhede van die geloof. In die oomblik as ek achterkom, die grondwaarhede van die geloof wordt aangetast. Ek begin twyfel aan die waarhede van die skrif en andere mensen is bezig om oor hierdie goed in my kop in te begin praat. En het gebeurt dikwijls in die afgelopen tijd en wel, zeker maar nog altijd. Dan moet ik weten, achter dit is daar iemand wat die waarheid van die woord en die geloof wil aantas. En ik moet wakker wees daarvoor. Maar het gaat ook hier, dat daar staan, wees standvastig in jou volle vertrouwen op die Here. En wanneer hier die vertrouwen in God begin wankel, nou dan moet ik weten, wees wakker. Dit is niet wat God wil heen, dit is wat iemand anders wil heen, wat niks goeds in mijn leven bedoel nie. Vers 9 sê, moet nie vergeet nie, medegelowiges het hierdie soort lyding. Sodra as wat ek in myself achterkom, dat ek begin opstandig raak oor lyding, vraag, sê, ach, hoekom ek, Here, hoekom moet dit so zwaar word? Kyk hoe gaan het met ander mense, kyk hoe lekker leef hulle, hoekom is het so zwaar in my lewe? En ek begin hierdie selfbejammerende houding hê, van het gaan so zwaar en arme ek, dan moet ek weet, ek is precies bezig daar waar die duivel my wil hê. Nie bezig om God actief te dien midden in zwaar kry nie, maar ek sit op een hoop en kry myself net jammer. En die tweede ding wat gebeur, wat een ernstige ding is, hy sê, onthou al die gelowiges gaan diezelfde dingen deur. En die tyd wat Petrus skryf, het rechtig zwaar gegaan die gelowiges. En oorals, in die wereld gaan ons mos allemaal diezelfde dingen deur nou. Gelowiges kry zwaar. Maar wat die bose wil hee is, dat ons mekaar nie ondersteun nie. Die bose wil hee dat ek myself afsny en sê, ek gaan nou hierdie sakkie, hierdie saak op my eie maar aanvat. Ek gaan my onttrek van die wereld, ek gaan my onttrek van die gelowiges, ek gaan nie vir hulle sê, ek kry swaar nie, ek vat hierdie ding maar alleen. Nou ja, dan is ek precies daar waar die bose my wil hee. Hy wil hee dat ek moet wegwees van ander gelowiges, want dan kan hy dit, is het makkeliker vir hom, om my te kry, om koud en lauw en weg te wees van die Here. In die laaste ding, vers 10, twee dinge, dan staan daar God wat alle genade gee. God gee genade. Die plek waar die bose my wil hê, is dat ek moet twyfel aan Godse genade. Dat ek moet dink, die Here se genade is nie genoeg nie. Die Here gaan my nie nou meer vergewe nie. Die Here sal nie daar wees om in sy goedheid te sorg nie. Dis waar hy my wil hê. Dan staan daar ook, dis hy wat my na kort tydjie weer gaan oprig in my moed en sterkte gee en standvastig maak. God het my geroep, kyk daar wat staan daar, hy wat my geroep het om aan Jesus Christus deel te hê aan sy ewige heerlijkheid. Hierdie plan op aarde wat oorstuur na die ewige heerlijkheid toe, baie gepraat daar oor, ons gaan nog baie praat daar oor. Hierdie plan van God met my hier op aarde, dis waar die bose my wil van weghou. En natuurlijk, die oomblik as ek achterkom, ek verloor my focus. Ek is nie gefokus op wat God in my leven wil hê en die plan van God met my leven nie. Nou dan moet ek weet, ek is daar waar die bose my wil hê. Weg van God, weg van Godse plan, bezig om my eie goeders te veg om te oorleef, nie gefokus en vry om Godse dinge te doen nie.
en so. Ag, ons kan baie dinge noem. Ek wil maar sommer uit hierdie skrifgedeelte net vir jou noem hoe makkelijk dit is aan die een kant om uit te ken wat ek voor moet oppas. Waar die bose my dak gaan dinge in kry. Onthou, en daarmee moet ons nou afsluit, want dis waarschijnlijk die heel belangrikste. Hoe gaan ek om teestaan? Onthou, sê die woord. Onthou, hierdie bose is soos 'n brullende leeu. Maar ek ken nog ander leeu. Die woord praat van Jesus as die leeu van Juda. Nou, die bose is hierdie brullende, sterk leeu. Kinders, julle ken flieks wat hulle maak van, ek kan nou nie eens sommer mooi onthou nie, sê nou maar, hulle het hierdie muskiet in een laboratorium en dan werk hulle met om so bykie met sy DNA goeders en dan as jy werk, dan word hierdie muskiet al groter en groter en groter en word hierdie massive muskiet. Die ander muskiete is niks teen hom nie. Nou die Here weet, ek bedoel het mooi, maar weet julle, dis hoe die Here Jesus is teenoor hierdie leeu wat rondloop. Hy is hierdie geweldig magtige groot leeu voor wie die al die ander leeus weggehardloop. Jesus is nie die leier van die trop leeus nie en die ander leeus is maar so 'n bietjie bang nie. Nee. Hy is hierdie ongelooflik magtige leeu voor wie die ander eenvoudig geen staanplek het. Onthou jy die evangelies, as Jesus daar met sy wonderwerk en al die goed besig is, hoe reageer die bose? Hulle vlug, hulle sê, asseblief Here, asseblief. Julle onthou? Nou, waar is die leeu van Juda? Waar is hierdie magtige, oorheersend, alles oorheersende leeu? Binne in my, binne in jou. Die bose is daar buite. Die bose is van buiten af bezig om te krang en my bang te maak en goed. En die oomblik ek vergeet wie is in my, nou ja, dan raak ek bang. Maar die oomblik, kom ek sê net eers dit, asseblief in Vaders naam, moenie dink jy kan met die ander leeu gaan speel nie. Moenie dink, ach, ek is so magtig en sterk, want die Here is in my. Dis nie jy wat magtig en sterk is nie. Dis die leeu van Juda. Dis die magtige Here wat binne in jou is. En solank as wat jy na hom toe gaan en hom voorstoot en sê, Here, u moet veg asseblief, ek kan nie. En in my onderwerp in nederigheid aan sy magtige hand, nou ja, dan hoef ek nie bang te wees nie. Daarom staan daar nie, wees bang vir die leeu nie, daar staan net, wees skerp, wees wakker, kyk 'n bietjie wat hy wil reg kry. Maar ek hoef nie bang te wees nie, ek is in die hande van die magtige Here. Ek is nie veilig in die trop van die leeu van Juda. En daar kan niemand niks aan my doen nie. Ek moet net nie gaan speel met hierdie ander troppie en die leeus wat my kan skade aan doen nie. Maar hulle is daar buite. Die magtige leeu van Juda is hier binne. En daarom sê hy dan ook, hy gaan my op die pad vat na hierdie ewige heerlikheid. Toe ek is veilig by hom. Maar wees skerp, wees wakker in hierdie jaar, met al die aanslag wat kom, met al die dinge wat hier mekaar is, wees skerp, wees op die uitkyk. Daar is een vijand. Daar is een vijand wat jy wil kry om Godse planne, jou leven saam met God, te vertroebel, moeilik te maak, en jou so ver as moontlik daar van al weg te kry. Sorg, dat jy die leeu van Juda, wat binnen in jou is, sorg dat jy na by hom leef. Sorg dat jy hom jouself onderdanig aan hom stel, oorgee aan hom. Want hy het die mag, die magtige hand soos hier staan, wat jou sal verhoog op die bestemde tyd. Here God, Here Jesus, ons aanbid u as die almagtige. Ons aanbid u as die leeu van Juda, die een wat mag het oor die ander leeu wat rondloop en brul. Ja, Here, u is ver, magtiger, groter. Hy is niks voor u nie. Dankie daarvoor, dat ek nie hoef bang te wees nie. Here, maar help my dat ek sal onthou, ek is blootgestel, as ek buitenkant hierdie veilige kring van u gaan beweeg. Help my, Here, dat ek sal leef naby aan u, onder u kragtige hand, en dat ek wakker en waaksaam wees, om alles te sien wat in my lewe kan gebeur,
My denke, my doen, my late, alles wat is in my lewe, help my om te raak te sien wanneer ek speel in die handen van die bose en onmiddellik weg te draai en dit teë te staan, zodat ik weer zal wees waar u my bedoel, die roeping wat u vir my het, die plannen met my lewe, die pad, die verhouding met u. Dank je, Heere, ons aanbid in Jezus' naam, terwijl ons bid, Heere, vir mense wat ziek is, mense wat zwaar kry, mense wat worstel, ons allemaal, Heere, wat de pad loop van onzekerheid. Dank je, Leeu van Juda, dat u voorstap. Amen. Ons sal in die week wat kom, ons weet nie wat gaan die week inhou nie, wonderlik, dis elke keer een uitdaging, saam met die Here. Ons gaan in die week wat kom weer vir jou net dan sê, wat gebeur volgende Sondag. Hierdie Sondag het ons wel die eredienst, maar jy is baie welkom, soos wat jy nou dan hier sit, om by die huis saam te wees. Vrede vir jou.